Dit bring mense uiteraard ook by die mense oor iets waarvan baie mense dink as die mag agter die troon na die oorlog, die sogenaamde landlords. Vertel 'n bietjie meer oor hulle en die manier waarop die Britse kroonkolonie regering die publikasie van Marais se grootste gedig Winternag moontlik gemaak het. Okay, daar is 'n paar vlakke. Die een is die landlords se rol word ook volgens my oorskat in die geskiedenis. Veral voor die oorlog. Jy weet, hulle was betrokke agter die skerms, maar daar was ook maar verdeeldheid onder hulle gewees. En hulle het nie altyd die pad van die Britse regering geloop nie. Was ook Duitse mynhuise en so aan. Na die oorlog was hulle rol nogal belangrik. Ja, hulle het, weet, Milner moes op hulle staat maak om inkomste te kry om die land op te bou weer aan die grond te hou. En veral Fitzpatrick, wat 'n baie groot vriend van Marais was al die jare, was die skakel. Hy was self 'n mynmagnaat. Hy was 'n vernoot van die grootste mynmaatskappy Werner Byt of Corner House soos dit genoem is. Hy was die skakel tussen Milner en die landlords. En hy was die skakel tussen die kroonkolonie regering en Eugène Marais ook. En soos Leon Rousseau kan sy boek uitwys, het die kroonkolonie regering 'n subsidie gegee aan land en volk toe hy weer uitgekom het na die oorlog in September 1902. En die vraag word ook nie mooi beantwoord in die groot verlang nie. Hoekom sou die kroonkolonie regering dit gedoen het? Met groot druk op die land se finansies om 'n koerant wat moontlik neutraal kan wees volgens Rousseau te ondersteun. En uit die dokumente wat ek gekry het in die boek is dit duidelik hulle wou 'n koerant hê wat die Afrikaner beïnvloed om versoening te aanvaar en saam te werk en weet 'n toekomstige oorlog te vermy. En Marais het dit ook geglo. En hy het die geld op baie voorwaardes aanvaar van die kroonkolonie regering. Gustav Prelle was sy eerste redakteur na die oorlog. Hy was die eienaar, maar hy het nog steeds die hoofartikels elke nou en dan geskryf. En Gustav Prelle het nie sentimente gedeel nie. Hy was nogal anti-Milner in die Britse regering gewees. En dit het vir Marais baie probleme veroorsaak met sy backers, die landlords en kroonkolonie regering. En in die boek verduidelik ek wat daar gebeur het en Prelle is na 6 maande weg by die koerant, wat ook nooit mooi verduidelik is nie. Maar hy het daarna 2 ander redakteurs gekry en toe uiteindelik maar weer self die koerant oorgeneem. Maar derentyd vir die volgende 5 jaar na die oorlog is die koerant ondersteun deur die kroonkolonie regering, het sy ondergegaan het sonder daai finansiële steun. En later toe die selfregering op die horison kom, toe kon die Engelse regering nie direk mee betrokke wees nie, want hulle sou beskuldig word van partydigheid. Het die landlords ingetree onder die leiding van Fitzpatrick en geldig insit. Die vraag oor Winternag is gepubliseer. Winternag se eerste verskyning was in 1905, Junie 1905. Op daai stadium is die koerant nog ondersteun deur die kroonkolonie regering. So jou vraag om te antwoord. Ja, dis nie landlords toe gewees nie. Winternag sou nie verskyn het in daai vorm in die koerant as die koerant nie bestaan het nie. So ja, indirek is daar, kan ons ook bedank vir daai gedig. Se verskyn.